Op stert kry 'n maat. Vanoggend lê Wolly in die sonnetjie op die stoep. Hy draai eers sy rug sonkant toe en as sy rug lekker warm gebak het, dan rol hy weer andersom dat sy maag weer bietjie kan bak. Elke keer as hy so draai, dan sug hy so lekker. Sy oë is toe, maar hy slaap nie. Maak hy weer. Ah, ah, ah. Wat het so gemaak? Wolly lig sy kop en spits sy ore. Ah, ah, ah. Dit klink al bietjie nader. Hy spring op en trek sy oë op skreefies. Dit klink of die geluid daar van die bultjie afkom. Ja, daar roer 'n ding, 'n gryserige ding. Lyk amper soos 'n perd. Maar 'n perd maak mos nie so nie. Wat 'n ding is dit? Ek moet dadelik vir Opstert gaan roep. Opstert is baie slim. Hy weet altyd alles. Opstert! Opstert! Kom kyk, daar's 'n snaakse ding daar op die bult. Dit lyk soos 'n perd. Maar dit klink nie soos 'n perd nie. Kom kyk, Opstert, kom kyk. Opstert kyk in die bult se rigting. Wag, laat ek gou in die boom spring om beter te kan sien. Opstert klim rats teen die boom op en kyk nou daar van bo af. Ah, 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 ah. My wêreld, Wolly, dis 'n.